gaan vir jou vinnig illustratie, vinnig verduidelik, voor ek gaan begin bedien. Hier is my vrou, vir wie ek alles sal gee. Ek vlieg morgen in Kaap toe. Weet jy wat gebeur nou? Nou moet ek een plan maak, want ek moet na kyk. Ek kan nie meer hier wees nie. Weet jy wat doen ek? Ek gaan na hierdie twee pelle van my toe. Ek sê, hoor die ouwens, ek sal alles voorsien, wat julle nodig het. Alles. I'll give you everything you need. Al wat ek vraag, van alles wat ek jou gee, vat net 10% af. En onderhou haar, terwijl ek nie is. En die Here sê, ek gaan vir jou alles gee wat jy nodig het. Hy gaan so ver as om te sê, nog voor jy my vraag, weet ek al reeds wat jy nodig het. En ek sal al jou behoeftes vervul. Hy sê, ek kan alles vir jou gee, net wat jy nodig het. But please, here's a key. Kyk na my bruid.